Hey, Ian is hy. Right, start. Sit net die pinkode weer in om hom te start. Hy start hom te sleutel nie, hy het 'n pinkode wat jy insit op sy welkomputer. Nou hoor raat hy begin aansluit die motortjie by dieselpomp. Hy gaan nou start. Ah, moet nie dood maak nie. Start maar. Ja, sit hy die pinkode in. Ek gaan hem start.